Grafiek 6. Nou kom ons by die volle som. Hierso sien ons nou N en O. Ons sien die volle som is 1290 dae plus 1335 dae, wat ons 'n totale som van 2625 dae gee. Daar's die reguit lyn. Dis jou groot verdrukkingstydperk. By N het die wederkoms plaasgevind, die bruid is weg. Die paar ouens is gemerk met die mikroskyfie op die regterhand, of hulle het begin met die mikroskyfie merking. Paar ouens uit die kerk uit vat nie die merk nie. Hulle koppe word afgesny, hulle siele gaan rus onder die altaar. Gaan luister na Dani Botha se uiteensetting. Ek het alles vir u woord vir woord daar verduidelik. So van N tot O, 2625 dae. Grafiek 7. Die groot verdrukking. Baie maklik. Van P tot Q, R tot S. Van P tot Q is presies dieselfde as van R tot S. So daar in die middel, daai rooi gedeelte is anderster, maar die linkerkant gedeelte, P tot Q en R tot S, is presies dieselfde. Hoekom? Dis 7 jaar. In die helfte van 7 jaar is wat ek vir u gaan lees. Groot verdrukking. Die hele gedeelte is groot verdrukking. Maar die hele getal gee ons 2625 dae. Ek het dit vir u mos op die vorige grafiek gesê, 2625 dae. En ons het net op wat ons gaan gebruik hierso, P en Q 1260 dae, Q tot S 1200, R tot S 1260. P tot Q 3,5 jaar, 42 maande tyd, tyd en 'n halwe tyd. Van R na S 1260 dae, 3,5 jaar, 42 maande tyd, tyd en 'n halwe tyd. Dis presies dieselfde. Dan tussen Q en R, die middelste gedeelte. Bo kan die lyn sê ek Satan gebind. Hy sê hy gaan vir Openbaring 20 vers 2 sê die Satan word vir 1000 jaar gebind. Nou word daar 'n hele groot storie vertel oor die 1000 jaar aardse vrederyk, terwyl dit in werklikheid 'n 105 dae is volgens die grafiek van die Bybel. Ek het nie die somme geskep nie. Jahwe het dit geskryf in sy woord. Ek gee dit net vir u. U lees wat in die Bybel staan, wat u nooit raak gelees of verstaan het nie, want jou pastoor en jou predikant het in sy lewe nooit daaroor gepreek nie, want hulle was nie op die colleges en universiteite hieroor geleer nie. My eerste jaar studente weet die goed uit hulle koppe uit. Tussen Q en R is daar 105 dae wat as die 1000 jaar aardse vrederyk na verwys word. Dis op die aarde, maar die Satan, die mense van P tot Q is al vir 3,5 jaar gemerk met die anti-kris. Hulle hoer en hulle moer en hulle steel en hulle bedrieg en hulle lewe en hulle gaan aan. Hulle is gemerk met die microchip. Maar die Bybel sê, Openbaring 13 vers 16 tot 18, niemand sal koop of verkoop sonder die merk van die anti-kris nie, na die groot verdrukking nie, by P. So nou gaan die 3,5 jaar aan en dan is daar 'n 105 dae vrede op die aarde. Dat die Bybel sê daarso, een dag is soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos een dag by Jahwe Almagtig. So die duiwel is gebind vir 105 dae op die aarde en dan word hy losgelaat. Om wat te doen? Om die Gog van Magog bymekaar te maak. Nie die Gog en die Magog nie, die Gog van Magog in die volgende 3,5 jaar. U weet reeds dat wanneer die bruid van Jahweh in die hemel by die bruidegom Jahweh aansluit na sy wederkoms, sê Parousia, dat geen geheime tussen hulle mag wees nie. Die bruid moet alles weet. As jy wil moeilikheid hê as jy gaan trou, wees oneerlik teenoor jou toekomstige bruid en vertel haar nie van alles wat gebeur het nie. Jy het dalk 'n buiteegtelike seuntjie gehad en ouma het hom grootgemaak en jy vertel nie jou toekomstige bruid ek het 'n laaitie nie. Eendag so 20 jaar later dan stap hy en dan sê hy, "How's it, pa? Hoe gaan dit met my pa? Hoe lekker gaan jou huwelik gaan?" Ek wil vir jou sê jy gaan sulke probleme hê. Stormwinde wat jy nie sommer gaan kalmeer nie. Want mamma gaan dit niks like nie. Maar as jy het vir haar gesê, toe jy eerlik gewees het, jou geheim oopgemaak het, het jy nie 'n probleem gehad vorentoe nie. Sy sou dalk gesê, "Bring vir klein Janie, ons maak hom groot in ons eie huis." Grafiek nommer 8, die finale som. Nou het ek T, daar kan jy dit sien, en ek het X. By T is die finale verbond gesluit. By X is die slag van Armageddon. 1260 dae. Nou die hele som. Die verbond is gesluit by T. Dit is die eerste gedeelte, is die tyd van vals vrede, 1230 dae. Dan het ek die groot verdrukkingstydperk. 1290 dae. Daniël 12 vers 11, Daniël 12 vers 12, 1335 dae. Ek tel dit bymekaar. Hier's dit. Gee my 3855 dae van waar die verbondsbreuk gebeur tot by die slag van Armageddon. 3855 dae. As ek die Hebreëse kalender gebruik, 10 jaar, 8 maande, 15 dae. 10 jaar, 8 maande, 15 dae van die verbond tot by die slag van Armageddon, waar die aarde uitgewis sal wees. Van waar die finale vredesverbond gesluit word tot by die slag van Armageddon, 10 jaar, 8 maande, 15 dae. Daarna die wit troon oordeel volgens Openbaring 20 vers 11. Ek wil net sê, ons leef tans in hierdie 21ste eeu waar hierdie vreeslike geestelike verwarring heers, omdat kerksmense vir hulle eie voordeel die woord van Jahwe verdraai, die pastore en die teologie en die eskatoloë en die teoloë en die predikante en die universiteite, hulle verdraai alles, want dit is vir hulle voordelig. Ek kry niks hier uit nie. Ek doen nie hier vir geld nie. Behoort 27 jaar in geen kerk nie. Behoort aan die bruid van Jahwe. Daarom is dit noodsaaklik dat elke skrifgedeelte en stelling wat ek, Johannes, gemaak het, presies geïnterpreteer moet word soos dit geskryf staan in die woord van Jahwe Almagtig en dan geen kerklike dogma hieraan gekoppel word nie.